aan ons liefde vashou. En as jy wonder hoe ek voel, dan bring ek diamante vir jou. Ek bring diamante vir jou. Ek sal altyd aan ons liefde vashou. En as jy wonder hoe ek voel, dan bring ek diamante vir jou. Hier, lady bat na 'n vrou. Sy hart is 'n pad wat jy loop, 'n pad vol van hoop, sonder water of brood. Ek bring diamante vir jou. Ek sal altyd aan ons liefde vashou. En as jy wonder hoe ek voel, dan bring ek diamante vir jou. Ek bring diamante vir jou. Ek sal altyd aan ons liefde vashou. En as jy wonder hoe ek voel, dan bring ek diamante vir jou. En ek bring 'n ring net vir jou. My ding, diamante en goud, peper en sout, ja saam word ons oud. Hier in my hand skei ek parels van see en van sand, diamante en goud, peper en sout, ja saam word ons oud. Ek bring diamante vir jou. Ek sal altyd aan ons liefde vashou. En as jy wonder hoe ek voel, dan bring ek diamante vir jou. Ek bring diamante vir jou. Ek sal altyd aan ons liefde vashou. En as jy wonder hoe ek voel, dan bring ek diamante vir jou. Aanbieders, verkeer deur Truworths. Ryan Wall, Suid-Afrika se gunsteling panfluitspeler en die sanger Steven Stilling, se langverwagte duet CD is pas vrygestel. Die titeltreffer Take My Hand is die amptelike temalied van Kansa en verteenwoordig almal wat direk of indirek geaffekteer is deur kanker. Skakel Sondag aand om 6 in vir DKNT Gospel om te hoor hoe klink 'n kombinasie van tydlose musiek en 'n boodskap van hoop, geloof en liefde. Nou is dit tyd vir 'n lewe met en hierdie week werp die program lig op paniekversteuring. Hallo en soos elke week, baie welkom. Vanaand praat ons weer oor iets wat skynbaar sonder rede en uit die bloute met mense gebeur en wat hulle lewe absoluut hel kan maak, paniekversteuring. Saam met my in die ateljee weer psigiater Franco Collin, welkom vir jou ook Franco. Wat is hierdie paniekaanvalle en hoekom veroorsaak dit soveel chaos in mense se lewens? Ja. 'n Paniekaanval kan jy vergelyk met 'n leeu wat jou storm. Daai oomblik, maar dat is nie 'n leeu nie. So 'n paniekaanval is 'n ontlading van intense doodsangs wat skielik uit die bloute uitkom sonder 'n rede en dan wat met sekere fisiese simptome geassosieer is dan. En wanneer jy dan baie van hierdie aanvalle kry, meer as 4 gehad het, dan sê ons is 'n paniekversteuring of selfs na een aanval en nou is jy die hele tyd bang dat jy nog een gaan kry,
wat ons noem antisipasieangs, dan praat ons van 'n paniekversteuring. Ja. Nou, hoe werk dit? Wat gebeur? Ek dink ek moet dit vir jou op die witbord verduidelik, dan gaan mens baie beter verstaan. Sien, toe ons nog soos oermense in die bos rondgeloop het, was daar leeu's wat ons opgeëet het, gevare. En wat gebeur in jou brein? Gevaar prikkel 'n alarm wat afgaan. Nou, die alarm in jou brein, as hy lui, produseer hy die gevoel wat ons noem angs. En angs is die sentrale simptoom in paniekversteuring. Hierdie angs wat dan ontlaai, aktiveer wat ons noem die veg of vlug reaksie. En as jy dan nou weghardloop vir die leeu, onthou ons nou nog by die leeu, né? Dan gaan jou hart baie vinnig klop, jy gaan vinnig asemhaal, jy gaan 'n knop op jou maag hê, jy gaan bewe, jy gaan sweet, en jou kop voel dof en duiselig, né? Right. So met ander woorde, tot hier het ons nou nog te doen met die normale reaksie op 'n gevaar. Wat nou in paniekversteuring gebeur, is, daar is geen gevaar nie. Die alarm gaan af sonder 'n rede. En dit word ons dan genoem 'n vals alarm. So nou is jy daar besig, skielik gaan jy kry jy angs, jou hart klop, asemknop, bewe, sweet, dof, dit voel of jy gaan doodgaan, en wat gebeur in jou brein is wat ons noem die o-o-reaksie. Jy skrik, wat gaan hier aan? Jy dink hieroor, jy wonder. En nou begin jy dink dat die simptome self word nou die gevaar, die simptome. Right? Die simptome is nou die gevaar. En nou kan jy sien, Ruda, nou het ons 'n loop, 'n siklus, kan jy sien, waarin die persoon hardloop. So die simptome begin, dan word jy bang vir dit, en nou is jy bang vir die simptome. Want jy is bang jy gaan dood. Exactly. En nou, die belangrike ding is dat hierdie hele stelsel is eintlik 'n oorlewingsstelsel. Dit is in jou brein om jou te beskerm, dat jy kan weghardloop vir die leeu, dat hy jou nie opeet nie. So dit is nie 'n doodgaanstelsel nie, dit is 'n oorlewingsstelsel. Dis hoe dit werk in die brein. Gesinslede van hierdie mense weet natuurlik nie wat aangaan nie. Hulle aanvanklike reaksie is skok, vrees, irritasie, totale gebrek aan simpatie. Na die breek praat ons met twee mense wat dit deurleef het. MediHelp, uitstekende diens, uitstekende voordele. Die lewe is 'n geskenk. Gesondheid kosbaar. Kies 'n mediese skema wat dit verstaan. MediHelp. My gesondheid, my geskenk, my verantwoordelikheid. Qashqai plus 2, selfde styl, nou met 7 sitplekke. Buddy Park. That's not a decision I can make on my own. Can't make or don't want to make. Look, it's a start, and it's more than you've got right now. Combinations make the world more enjoyable. Just like Nestea, a blend of delicious fruit flavors plus tea goodness. Now available in a 1.5-liter bottle for you and your family to enjoy. Nestea, enjoy the combination. MediHelp, jou dokter, jou keuse. Welkom terug. Ons praat oor paniekversteuring, panic attacks. En daar's twee mense by ons in die ateljee wat presies weet hoe dit voel. Estelle Stikke, Peter Matsahela,
Baie dankie dat julle gekom het. Baie welkom by ons. Estel, kom ons begin by jou. Hoe het dit die eerste keer gebeur? Jy was altyd heel gesond en toe skielik uit die bloute. Rita, as ek terugdink, dit was presies 'n jaar gelede. En ek het die aand ouer gewoonte so 09:30 gaan slaap. En ek onthou baie goed, dit was 10:12 die nag, het ek net wakker geskrik. En die eerste wat ek gevoel het, is my mond is sterkdroog. En toe begin ek voel my handpalms sweet. En ek het hartklopings begin kry. Ek het gevoel ek het asemnood. En ek het onmiddellik besef iets is nie reg nie. En ek het regop gaan sit in die bed. En my hele liggaam het begin ruk. En ek het my man onmiddellik wakker gemaak en hom gesê iets is nie reg nie. Maar ons het nie idee gehad wat is fout nie. Ons is gister nog nag toe sy my wakker gemaak het en eers skielik weet hierdie angsaanval gekry het. Om wakker te word met so vir 'n lang is nogal 'n gesig. Die ergste is toe ons al die oggend van die hospitaal van ongeval afbring en die dokters vir my gesê het hulle kan nie iets fout vind nie. Begin 'n mens nogal, jy weet, wonder en jy top daaroor, want jy weet nie wat aangaan nie. En as ons in die motor gery het of iets en sy begin weer die aanvalle kry, weet het ek wel gesê, hoor hier so, ek weet nie, hou op aansit, want jy begin later dink sy sit aan. Maar mense moet verskriklik bang word. Absoluut. Dit voel regtig asof 'n mens gaan doodgaan en ek het op 'n kol gedink ek gaan 'n hartaanval kry. Ja. Dit is basies die gevoel wat 'n ou kry. Franco, as mens slaap, daar's geen druk nie, daar's geen stres nie. Dit is baie interessant, en mens moet onthou dat 'n paniekaanval is nie 'n stresontlokkende verskynsel nie. Die ding wat in jou liggaam paniekaanvalle ontlok, is 'n styging in koolsuurgas wat daai alarm laat afgaan. Nou koolsuurgas asem jy uit en op 'n sekere fase van sogenaamde remslaap, diep slaap, dan haal jy stadiger asem, minder koolsuurgas uit. Dit styg in jou bloed, skop die alarm af en dit is kenmerkend 12, 1, 2 uur die nag of hele dag by die werk rondgehardloop en as jy by die stoep by die huis kom en jy gaan sit in die stoel en jy ontspan en haal stadiger asem, dan kry jy die paniekaanval. Peter, maar your history is quite different. What happened? In my case is that I experienced a very horrible accident. The very same day after I was admitted at the local hospital in Durban, is where then I experienced my first attack. By that time, I had a dislocated ankle and a broken femur bone. And then my attack was so frightening that I tried to wake up, imagine without the food, trying to get help from the sister in charge during that night. So it was so frightening. I had so many symptoms that were frightening. My palms were like sweating, and then I had the needles and pins experiences, and then the butterflies in the stomach, and there were so many symptoms. I can just take an hour trying to describe what happened. And same thing, you must have been afraid that this is life-threatening. Yes, I was so threatened by that time that. At the same time, you see, what was overwhelming about it is that at the same time you think about dying and at the same time you think about getting mad, you see. So you kind of get confused as to what's happening by that time. And it's even getting worse if the person who is in charge is helping people doesn't know what's going on. It's left to you to deal with it. And then how did it proceed? Did the attacks come again? The attacks, there were so multiple physical symptoms I experienced. The most notable one being feeling nauseous, feeling like I want to throw up, and then the hot flashes. I was so sweaty. At the same time, after some minutes, I felt like I experienced the cold flashes at the same time. And then in my mind, really, I was like, I wanted to run away from the condition itself. And then I was paralyzed by that time. Imagine, I was fresh. It was the very same day after experiencing the accident. I can't even move. But I managed to grab my walking sticks and try to get help from the sister in charge during that time. So it was so frightening to me. So, and then imagine that it was the first one. And I couldn't really explain
in detail as to what was happening to me. The only thing I could do was to explain the symptoms, you see, and there was nobody to listen to, you see. Hoe het jou lewe geaffekteer, Estelle? Rita, weet jy, dit is eintlik verskriklik, want presies 'n week na ek die eerste aanval gehad het ek weer een gehad. En ons is toe die einde ongevalle, toe ons het gaan opsoek. Ons het besef iets is nie reg nie en ons het die oorsaak probeer opspoor. Maar hulle het my gestabiliseer by die hospitaal en ek is weer terug huis vir die oggendsessie. En ons het geen medikasie, ek het geen medikasie ontvang nie. So 'n ou probeer maar half cope daarmee, as mens dit so kan stel. En ek het net besef, na 'n week, ek kan nie so aangaan nie. Ek kon glad nie slaap nie. Ek het maksimum 2 ure 'n nag geslaap. Ek was bang vir my bed. Wat het jou wakker gehou? Ek was te bang om te gaan slaap. Ek was bang vir my bed. Ek het later in my dogtertjie se kamer gaan lê, want ek kon net nie my bed hanteer nie. Ek het geweet as ek daar gaan lê, dan is dit half of as 'n onderbewussyn vir jou sê, ek gaan nie kan slaap nie en ek was so bang dit gebeur weer. Ek kry weer 'n aanval. Reg? My man en my kinders het barokmusiek aangedra en panfluit en enige ding probeer speel om my te kalmeer. Dit het net nie gehelp nie. Ek kon nie slaap nie. Ek was glad nie moeg nie. Dis asof my brein nie wou afskakel nie. En ek het die een oggend 3 dae later weer 'n aanval gehad en toe het ek besluit genoeg is genoeg. Op die dokter se aanbeveling moes ek in 'n breinpapiersak asemhaal. Dit balanseer blijkbaar die koolsuurgas. Klassieke fout. En ek het net besluit, ek leef nie so nie. Ek het die breinpapiersak neergegooi en ek het my man gebel en gesê, nou kom haal jy my, ek gaan nou hospitaal toe. Toe is natuurlik al aankom, was die paniekaanval verby en ek mekeer toe nou niks nie. En hulle wou my nie regtig opneem nie. Ek moes hulle letterlik smeek om my op te neem. En ek het weer in trane uitgebars daar en het gesê, ek kan nie so aangaan nie. Ek kon nie motor bestuur nie, ek was fisies moeg. As ek opgestaan het, was ek dronk in my kop. Ek kon nie my huishouding hanteer nie. So dit was 'n hele ontwrigting vir almal gewees. En op die ou einde het hulle toe besluit hulle sal my opneem. En van daar af is toetse gedoen, waar ons dan nou uitgevind het wat die werklike oorsaak is van die aanval. Kom ons gaan net vir 'n oomblik terug. Hoekom sê jy dit is 'n fout? Wel, jy sien, die paniekaanval is fases. En teen die tyd wat ons nou kom waar die paniekaanval volledig ontwikkel het, is die koolsuurgas eintlik alreeds afgeblaas. En om dit weer in te asem, kan eintlik die angs laat erger word. Jy weet, want dit gaan weer daai alarm aftrigger. So dit is die ou storie van paniek is nie hiperventilasie aanvalle. Hiperventilasie is net 'n simptoom, jy weet, is net 'n simptoom van die paniekaanval. In die ou dae was dit hiperventilasie aanvalle genoem en daarvoor was die sakkie dan altyd gebruik. Is dit 'n tipiese patroon? Baie tipies, dat hierdie ding gesien word as allerhande ander goed. You know, it's always recognized as something else. Hartaanvalle, mense dink dis beroertes, mense dink, as you quite rightly pointed out, I'm losing my mind, ek word mal, jy weet, ek raak geestes versteurd, en dan gaan hulle na hierdie spesialist toe, die neuroloog, die kardioloog, die internist, om uiteindelik te gaan soek en dan niemand kry iets nie. En dan is dit die verskriklike ding van, hulle kan nie uitvind wat dit is nie, jy weet, terwyl dit eintlik dan die psigiater is wat die ding diagnoseer. Franco, dis bietjie uiteenlopende simptome. Is dit alles deel van dieselfde prentjie? Absoluut. As 'n mens die simptoomlys vinnig deurgaan, dit begin altyd bo by die kop. In die kop die gedagte, word mal, gaan beheer verloor, flou word, dan die hele duiseligheid hierbo in die kop, en 'n gevoel van onwerklikheid van self of die wêreld om my. Depersonalisasie, derealisasie. Dan in die keel, die verwirging, die benoude gevoelens, kort asem, hartklop, borskaspyn, naarheid, knop op die maag, sweet, bewe, naalde en spelde. Daar het jy die hele lys. En ons het 4 simptome nodig uit daai lys om 'n paniekaanval te diagnoseer. En different strokes for different blokes. Sekere mense het meer klem op die asem, ander meer op die hartklop, ander meer op die going mad feeling, losing control, daai tipe van ding. En as 'n mens nou so iemand in jou huis het, of dis 'n vriend, of wat ook al, hoe help jy as jy nie weet wat is verkeerd nie? Waar gaan jy heen? Waar soek jy hulp? Because I'm an African, you see, we resort to our African traditional way of healing. I even went to the
traditional doctors to tell me what actually was happening. So with them, you see, if it's panic disorder, they won't tell you it's panic disorder. They might ascribe it to what they call syphilis or whatever it is, because they're having their own terminology. It might be that thing. I don't despise them, but at the end of the day, they have their own way of diagnosing this. They tell me about something else, but it was connected to medical conditions too. Well, I realized they have an idea as to what is happening, but the treatment as compared to the Western type of treatment is very much different. In our way, you is herbalist giving you herbs and then some prescription as to how you have to do this. Die moeilike deel is, weet, hoe verduidelik jy aan jou kinders dat jou ma is nie lekker nie. Want die dokter sê, hulle kan nie sien wat fout nie, en ek probeer vir hulle sê, man, is maar net 'n fase wat deur hulle ma gaan, hulle moet maar probeer verstaan. En intussen tyd, terwyl hulle probeer verstaan, beklein ma en pa soos kat en hond, om te probeer te verstaan. Jy weet, want pa verstaan, pa is heeltemal die mekaar. En pa weet nie hoe met hierdie grieferijn van hom te werk nie. Ek dink nie ons mans word geleer om dit goed te hanteer nie. Hoe hanteer jou vrou as jy dink sy sit aan nie, of sy soek aandag nie? The South African Depression and Anxiety Group is an NGO that runs 15 helplines that deal with mental issues. For example, depression, anxiety, panic, trauma, bipolar, and schizophrenia. We're open 7 days a week from 8 in the morning till 8 at night, and we offer free telephonic counseling to people throughout South Africa. The call centre receives calls from people that may be suffering from panic disorder and they've had previous attacks and they don't want to have another one because they're so scary and so horrible. But we also get people whether they're just about to go into a meeting and do a presentation, and the idea of speaking to 20 people at a boardroom is completely scaring them. Therefore, they need some confidence. They need someone to calm them down and do controlled breathing with them. People who have had car accidents and have a fear of getting back into the car, we will speak to them through that experience so that it isn't as scary. MediHelp, jou gesondheid is kosbaar. With Hippo, you can save on your insurance in 3 easy steps. Step 1, simply call, click, or SMS. Provide your details once and instantly receive at least 8 car and home insurance quotes from SA's leading insurers. Step 2, quickly and easily compare prices and benefits. Step 3, select the best deal, insure and save. Contact the Hippo now. Liquid cover gets you up to 10 independent insurance quotes. SMS cover to 34007 and we'll help you choose the right quote. Een nuusspan met een doel. Om elke dag die beste Afrikaanse nuusbulletin uit te saai. As joernaliste met jare se ondervinding en 'n passie om Suid-Afrikaanse stories te vertel, bied ons jou nou vir die eerste keer onafhanklike TV-nuusdekking in Afrikaans. Goeienaand en welkom by E-nuus. E-nuus, eksklusief op kyk net elke aand om 7:00. Whether I'm right or whether I'm wrong, whether I find a place in this world or never belong, I gotta be me, I've gotta be me. What else can I be but what I am? I gotta be gotta be free. Let's try to live or die. I gotta be.
Met die help, jou gesondheid is kosbaar. Welkom terug. Ons praat oor paniekversteuring en hoe dit mense se lewens omver kan gooi. Jy het opgehou winkel toe gaan. Ja, Rita, dit was eintlik baie sleg. Ek het regtig paniekerig geraak sodra ek byvoorbeeld in 'n agterste deel van 'n winkel moet inbeweeg, selfs onder in 'n parkade in. Ek het werklik benoud begin raak en dit het my gevoel asof ek weer 'n paniekaanval gaan kry. So ek het liewer verkies om by die huis te bly. So ou isoleer jouself half om te vermy dat jy weer 'n aanval gaan kry, want dit is so verskriklik vir 'n mens. Hoekom het jy, ek meen die aanvalle het in jou eie huis gebeur of ook in jou eie huis gebeur? Hoekom was jy bang om in plekke vol mense te wees? Ek dink dit gaan maar basies daaroor 'n mens se liggaam reageer op sekere dinge anders. En ek het agtergekom ek was vreeslik sensitief byvoorbeeld vir geraas en lawaai. Soos as die TV bietjie hard aan was, het dit my verskriklik geïrriteer. En dit is half asof 'n mens wil rustigheid en stilte om jou hê. En ek dink dit was dalk die rede. 'n Ou wil nie toegemaak voel en voel jy's vasgedruk in 'n plek nie. Jy voel daai vryheid jy wil uitkom dat jy kan asem kry. Dit is basies dink ek daai asemnood wat in 'n ou se agterkop sit waaroor dit gaan. Peter, how did it affect your life? Seriously affected my life because at the same time, because I experienced the car accident before I experienced my first attack. See, I associated my attacks to the public transport, especially a taxi, because I got the car accident while I was riding from town in the taxi, and then so since then afterwards I realized that and I don't have to use it, so I seriously have to use my car or be driven by my spouse. So I was so handicapped to say that because I really, in our environment, especially where I'm staying, it's not convenient enough to drive with a personal car, especially getting to work. So it handicapped my life, it affected me, and then at the same time, my mood, I was so a moody person. So I was so fortunate because I have a loving wife who tolerated this. So I didn't want to get where there is much noise. And then, and then I avoided the initial things I like most, like sports and cinemas and the like. I avoided going to such places because I feared that I'll experience attacks in those environments. So I was kind of a new person altogether. So that sounds like, wat is daai groot woord? Agorafobie. Ja, agaros is 'n Turkse markplein. Jy weet daai plekke waar die tente en die goeder en die toue en almal skree en kap met blikke en potte en goeder. Dit is 'n vrees per definisie vir enige plek waar jy nie onmiddellik kan uitkom nie of waar daar nie hulp beskikbaar is vir jou as daar iets met jou gebeur nie. So mense kan dan hierdie vrese ontwikkel vir herkenbare goed soos kerke, winkelsentrums, roltrappe, huisbakke en in Pieter se geval natuurlik hierdie publieke vervoer en taksies. Oor see natuurlik is dit moltreine en busse. En die interessante ding ook hier is die hypersensitiwiteit vir klank. Kyk, as jy angstig raak, dan gaan jou hele brein en jou sintuie gaan natuurlik in hierdie skerp toestand in, want jy's mos nou half in 'n oorlewingstoestand, né? En dan is die klanke is baie meer irriterend vir jou. So jy bly dan weg. Absoluut. Die vermyding, die veg of vlug reaksie, die vlug, jy bly weg van alles wat jy assosieer met hierdie aanval. En wat beteken dit vir 'n mens se funksionering in die lewe? Jy kan mos nou jou indink, onmiddellik stop jou totale funksionaliteit, weer daai tema van funksie. Jy kan nie by die werk kom nie, jy kan nie jou gesin versorg nie, jy kan nie inkopies gaan doen nie en die behoeftigheid, the reliance on your wife, op jou man, skielik word so swaar dat dit uitputtend is en jy weet dit is oorweldigend.
received calls from a single mom who is having to rely on people to lift her daughter around because she has a fear of leaving the house. She can't get into a car or go out in public because she wants to prevent those panic attacks from happening. So she's isolated now in the house, and she can't even look after her daughter or pick her up after school. We've also had a 65-year-old woman who hasn't driven for 40 years because of a previous car accident, and every time she has to think about getting into a car or behind the driver's wheel, she has a panic attack. So to prevent that, she hasn't driven for 40 years. Like for instance, in my situation, I didn't have any problem with public transport. So if you have to augment public transport and you then have a private transport at the same time, it seems as if you are now in trouble because anyway, to get to a quarter you're going to use, you can name it a fifth that's behind and a 6 kilometer when you're there. Yeah. And you were saying that you spent all day waiting for the next attack. Yeah, of course, the fear that preoccupies your mind. What if, you see? So that's why now in some therapies they say, if you feel what if, then you have so what? You see? So at the same time, you kind of become preoccupied about the condition itself. You lose the concentration because at the same time you have to drive, you have to ride. I'm working in the Department of Education where they need my services more than ever before because I'm working in the HR division, and so they need my concentration. And then so if I experience the needles and pins, the hot flashes itself, then it's what if situation. See? And in a what if situation, you lose concentration. And so the output, the production part of your work is affected. Anxiety switches your mind off. You can't think. Of course. It switches logical thought off because you're in a survival mode. Jy is so in 'n oorlewing dat logiese gedagtes stop. Estelle, wat is met jou huishouding gebeur? Kon jy nog funksioneer dan? Weet jy, Rita, dit was eintlik 'n totale chaos. Ek het regtig gedink, jy weet, ek is besig om my kop te verloor. En ons kon nie funksioneer soos gewoonlik nie. Ek kon nie my rol regtig vervul nie. Ek meen, my man moes begin te broodjies maak vir die kinders skool toe in die oggend. Ek was fisies so moeg, ek kon nie opstaan nie. En sodra ek opstaan het ek dronk gevoel in my kop. So dit was 'n totale chaos. Ek kon nie die kinders skool toe vat nie want ek kon nie bestuur nie. Ek het vreeslik desgeoriënteerd gevoel sodra ek moet bestuur. En dit het regtig vir ons 'n hele omwenteling veroorsaak. So dit is uiteindelik nie net die aanval self nie, maar dit spoel oor in die res van jou lewe. Definitief. Ek dink ook die feit dat ek glad nie kon slaap nie, het my routine heeltemal omvergewerk en dit tas 'n ou se hele liggaam later fisies aan en 'n ou is heeltemal uit jou routine uit is wat jy gewoond is. Met die help, my gesondheid, my geskenk. We all hear stories of bad things that happen to good people. And somehow we think, those things will never happen to me. But deep down we know the what-ifs. What if the burn isn't just the curry, or illness strikes? How will they live the life we dreamed for them? These are not easy issues to address. But only when we do can we sleep easy. With Lifestyle Protector, we cover you for disability, critical illness, and life. Speak to a knowledgeable Liberty advisor who'll help you manage the things that matter most in your life. Liberty. Own your life. Hierdie week gaan ons groot pret hê met die rolmodelle. Enige iets wat baie twee maak, sit ek in my mond aan. Dag en tyd se vleiskombys. Vleiskombys. Ons die manne met die pense in die pelle. Hey, rolmodelle. Dit weer is 'n resep vir disaster. Hoofgehaas en amok net op roer Woensdag aand 9:00. Stove shaving with expensive razor blades that nick and always turn blunt, or outdated electric shavers that cause skin irritations instead of a close shave? You need the revolutionary new Pentagon from Berrymark, the ultimate male grooming set. The innovative 5 heads pivot independently to conform to the contours of your face, and the flex neck gives maximum control. The high-precision, self-sharpening dual blades are designed to lift and cut for the quickest, closest shave ever. Use it dry or with shaving cream, and when you're done, simply lift and rinse the head. The built-in trimmer styles sideburns and moustaches. But wait, there's far more to the Pentagon. Connect the clipper for perfectly styled hair and beard.
The ear and nose trimmer effortlessly removes unwanted hairs, and the high-performance toothbrush cleans more effectively than any manual toothbrush. Individually, these items could easily sell for 2,000 Rand, but the 5-in-1 Pentagon comes complete for only 499 Rand 95. Pentagon is the most advanced electric shaver system guaranteed. Get yours now from your nearest Berrymark store. SMS BVD na 32291. Welkom terug by ons gesprek oor paniekversteuring. Franco, dit klink vir my, dit is totaal ondergediagnoseer. Hierdie arme mense het vir maande en jare probeer hulp kry en is net nooit reg gediagnoseer nie. Dit lyk soos hartaanvalle, epilepsie, so hulle gaan na verkeerde spesialiste toe dikwels. En dit is dikwels daardie mense wat dan hopelik daarom dit in die rigting van die psigiater kan kanaliseer. Maar jy's reg, daar word soms tot 140.000 rand se ondersoeke gedoen om uiteindelik net agter te kom daar is regtig niks fout nie. Ja, maar dis nou CAT scans en MRI's en alles wat en hartkatheterisasie en so aan, jy weet, ja, absoluut. Ja. Is daar iets anders wat dieselfde simptome kan veroorsaak? Ja, die psigiater sal dan 'n verskeidenheid van goed gaan toets en uitskakel. Ons stel belang in die hartritme, disritmie ensovoorts, bloedsuiker, wat lae bloedsuiker simptome, skildklier abnormaliteite en dan is daar so 'n paar raar ander toestande wat jy aan dink. Maar kan ek vir jou sê, Ruda, dat 'n teksboek paniekversteuring is homself. Jy weet, daai klassieke, ek kan nie die openbare vervoer of ek kan nie op die roltrappe. Jy weet, daar's min harttoestande wat 'n vrees vir roltrappe veroorsaak, jy weet. So, dit is 'n baie kenmerkende ding as jy hom sien, maar ons doen dan toetse ter uitsluiting van die ander goed. Ja. Peter, how were you diagnosed finally? After hopping from one doctor to another, I was especially consulting the local GPs. To start at the hospital itself, they failed to diagnose the condition. Because after my first attack, the following day, the doctor in charge did rounds. And then I explained to him the experiences, the symptoms. But he didn't specifically say what was happening. So 3 months along the line, I went to another GP. At the same time, he didn't say what was happening to me, you see. And I hopped from one doctor to another. How long did it take? Almost 10 years in my case. 10 years? Yes, suffering from the condition and not getting unbelievable the exact help. So the breakthrough is when I was reading the newspaper and I saw the article written by the founder of South African Depression and Anxiety Group. It's where the breakthrough came. Zane Wilson, yes. And I contacted her. And then he invited me to the Asante offices, and I met the psychiatrists, the psychologists, even the youngers. You see, so there was a concoction of therapies there. So within a short period of time, I was diagnosed and I got cured. Really, I got cured. I didn't claim that. How were you? Hoe is jy gediagnoseer self? Rita, ek het medikasie ontvang vir die paniek. En dan ook 'n slaappil om my nou uiteindelik rustig te maak. En daar is te verskeie toetse gedoen en daar is toe nou 'n fisiologiese oorsaak gevind. Ek het 'n hartblok, so ek het 'n linkerbondelblok en wat gebeur is my hart gaan heeltemal uit ritme uit en dit veroorsaak dan die paniekaanval. So my situasie is heeltemal fisiologies van aard. So is dit nog steeds paniekversteuring of het jy stel eintlik 'n hartprobleem? Daar is 'n paar harttoestande wat met paniek geassosieer is, onder andere bondeltakblokke en dan ook wat ons noem mitraalklep prolaps, waar die mitraalklep, een van die kleppe hier aan die linkerkamer, so 'n bietjie uitbult wat 'n genetiese slap klep is. So daar is toestande wat dit kan aan die gang sit, maar dit bly nog steeds die paniekaanval baie duidelik, jy weet. In 'n geval is die simptome absoluut textbook simptome. Ja. En dan wat is die behandeling? Nou, die behandeling uiteraard begin natuurlik met 'n diagnose, jou bloedtoetse, al daai tipe van goed, en dan wanneer jy nou baie seker is van jou diagnose, dan trek jy weg. Daar is nie 'n bloedtoets of 'n scan wat paniekversteuring kan diagnoseer nie. Dis 'n kliniese diagnose. Die behandeling bestaan uit medikasie en kognitiewe gedragsterapie. Dis die twee hoekstene. Natuurlik ook die familie wat betrek word uiteindelik. Medikasie is weer eens, soos by alle angsversteurings, antidepressante. Goed soos die ou Prozac, byvoorbeeld, as die prototype van hierdie behandeling. Daar is ook ander middels wat gebruik kan word, en van tyd tot tyd sal ons dan 'n kalmeermiddel, jy weet, onder die tong gee. Maar dis eintlik nie die behandeling nie, dis net verligting van simptome. Soms ook 'n bietjie van goed wat jou hartspoed 'n bietjie verstadig, maar die sentrale behandeling met medikasie is maar antidepressante.
Franco, dit is vir my vreeslik interessant dat ek meen dis die soveelste keer in die loop van hierdie gesprekke wat ons by antidepressante uitkom. So hulle is definitief nie net vir depressie. Mens hoef nie te voel as jy nou moet antidepressante drink dat jy weet lei ek dan nou aan depressie want ek weet ek is nie. Korrek, Ruda. Antidepressante is anti-'n klomp goed. Jy weet, hulle is ontwikkel as antidepressante, maar ons het later agtergekom dat hulle vir klomp goed gebruik. Soos Disprin is vir hoofpyn, maar later hulle agterkom maak jou bloed dun as jy hartaanvalle kry. So, jy weet, dit is eintlik multidimensionele neuromodulators, as jy nou 'n groot woord wil hê. Hulle verander die brein op 'n klomp maniere. En dit is wonderlik vir ons dat ons hierdie effekte het. Die psigoterapie bestaan dan uit 4 essensiële dele. Eerstens die verduideliking wat ek nou gedoen het, om vir die persoon te verduidelik hoekom dit gebeur in hulle brein, dat hulle dit verstaan, and so that they realize that they won't die, you know. And that they're not going mad. Absolutely. You know, the typical question is always in the session, so Peter, how many attacks have you had in your life? And they would say, 5,000. And you say, oh, so how many times did you die? You know, sort of thing. And then that realization, but wait a minute, this thing is in fact not killing me. One patient actually said, as ek maar net wil doodgaan. Want dit is so erg, jy weet. Okay, so dis die eerste stap. Die tweede stap is wat ons noem sistematiese desensitisasie. Weereens daai ding, om dit beter te maak, moet jy dit erger maak. Jy help nou vir Pieter byvoorbeeld om weer taxi te begin ry. Hy moet terugklim in die taxi. Die derde metode is wat ons noem introsektiewe blootstelling. En dit beteken, jy maak die persoon met opset die simptome ervaar. Eer byvoorbeeld, op een plek te hardloop en die hartkloppings te kry, en die sweet, deur 'n strootjie asem te haal wat die benoudheid naboot. Bolle makiesies slaan wat die duiseligheid naboot. Hierdie pasiënte is doodbang vir hierdie fisiese simptome. So deur dit vir hulle te laat ontlok, kry hulle beheer daaroor. Jy word minder sensitief. En dan die laaste stap is wat ons noem asemhalingsheropvoeding. Nou wat gebeur in 'n paniekaanval is, jy hiperventileer, so jy asem in en dan is jou longe so opgeblaas dat daar nie nog lug kan in nie. En al wat die brein registreer is, ek kry nie asem nie. Natuurlik, wat jy moet doen is uitblaas. So jy leer pasiënte om asemhaling uit te oefen, waarin die fokus op uitaseming nie inaseming is nie. So, hand op die diafragma, blaas uit en los net. So wat jy nie doen nie is, verstaan jy? So jy leer hulle om asemhaling reg uit te oefen. En dan kry jy geleidelik die simptome onder beheer. So die medikasie skakel die alarm af, en dan werk jy met die kop, die gedrag, die gedagtes, die interpretasie, dat jy eintlik nie besig is om dood te gaan. Dokter, hoe werkt die chemical serotonin in the brain? Yeah, the serotonin is the chemical that switches that alarm on when you get the panic attack. And then you have the discharge of anxiety. The antidepressants increase the serotonin in the beginning, so must be very careful not to give too much too soon. Jy bou antidepressante baie stadig op in hierdie siekte. En dan, soos die serotonien styg in jou brein, word jou brein minder sensitief daarteen. En dan skakel hy die alarm af, dat hy nie meer die paniekaanvalle ontlok nie. Wat van die eet? Want goed is kafeïen en so aan maak jou ook mos opgewonde. Die woord is stimulante. Ja. So die goed waarvan jy wegbly is daai koeldrankies in die silwer blikkies, die koffie, jy weet waar daai opgehoopte lepel so in die percolator ingaan, daai tipe van goed, koeldrank, veral hierdie donkerkleurige koeldrank wat kafeïen bevat, en natuurlik ook verkoue medisyne wat kafeïen en pynpille wat kafeïen bevat, is natuurlik baie sleg vir jou. Ja, so enigiets wat stimulerend is. Die meeste paniekpasiënte sal vir jou presies kan sê, daai kos maak my sleg voel. Het julle sulke ervaring? Yeah, in my case. The link with something that you eat or drink? Yeah, especially with caffeine. Really? So, and even tea. Tea contains more caffeine than coffee, no? Yeah. So it's sort of switching off the panic attacks. Coffee is worse, which means Coke is worse, again, you see. So in my case, I have to, even, you see, in other medication, otherwise, have goes hand in hand with diet. Like, for instance, some tablets didn't want me to take cheese, of course, especially the NAOI. You see, that is more where the food clashes with the medication. Yeah.
not so much the panic attack itself, but it's true. Die MAOIs is een soort antidepressante waar sekere voedselsoorte verbode is. Wat is die rol van die familie? Ek meen, julle albei se families dink ek het taamlik swaar gekry. Yeah, it's a matter of education anyway. Everybody has to be educated within the immediate family itself, because in public anymore, it's mind your own business anyway. But it's better if your spouse, in case of my case, have to understand the condition, and then because you are kind of moody most of the time, and you see, so people have to know your condition so that they accept you as you come out, because this condition is just a frightening feeling. There's no physical thing happening in that thing. So you have to tell yourself, and the people around you have to know that if you are in this condition, they don't have to aggravate the situation, because you can just burst into anger and do something very horrifying. Estelle, jou familie? Ja, ek dink mense het simpatie nodig en verstaan. Ek dink regtig dit is die hoof deel sal ek sê wat vir my uitstaan. En ja, mense is oningelig en ek dink vir 'n man is dit baie moeilik. Want 'n ou steun maar op jou man en hy voel ook hy's nie in beheer van enige iets nie. So ek dink om ingelig te wees en om op te lees hieroor en meer inligting te kan versamel, sal wonderlik wees as ou meer kennis kan opbou hoe om die situasie te hanteer. Ja, dit kom keer op keer. Ek meen die onmiddellike familie tot by die dokters en die mense, daar is nie genoeg bewustheid nie. What role does SADC play? The South African, what is it, Depression and Anxiety Group? You see, that organization is very much important in many people, especially on the basis that it's kind of helping the people, even those who cannot reach help. There are many people who suffer from these conditions, and they don't have the means, the funds to get to the psychiatrists, the psychologists, and the specialized care. You see, in case of SADC itself, they are sending brochures, they are arranging seminars, and then they even make talk shows. They inform you, the people, the public, as to when is the show on TV concerning a particular disorder. They are working with almost many disorders, including the bipolars, and you name them. And then so, in my case, of course, the breakthrough was through SADC. In the case of that, they informed me, they gave me much information. And then I had an opportunity myself to meet even the psychiatry, the specialists in this field. Even the Sangomas were there. So imagine having to suffer after for 10 years and getting so much help at the end of the day. I was cured within 3 months. See? But the most important thing is knowledge as to how you react to all things. Medication, you can just take all sorts of medication, but if you don't know what's going on, what reaction you are experiencing, the physical symptoms, and the medication itself, the side effects, and all those things. See? Because they can even wreck your life at the same time. There are so many side effects like sexual dysfunction. You don't have that here. Antidepressante kan seksuele disfunksie veroorsaak, so dit is baie belangrik om pasiënte voor die tyd te waarsku. En seker baie fyn oog op hulle te hou. Korrek, te monitor, ja. Maar dis die deurlopende tema is dat kennis is altyd maar die sleutel. Dit bemagtig mense. Eureka, dat is al wat ek kan sê. Ja, ek kan nie vir jou verduidelik hoe voel dit om iets 'n naam te gee nie. No one, for example, says snap out of it, it's just diabetes. So why do people say that with panic disorder? You know, people say think positively, or go lie down and you'll feel better, or just, you know, you will be okay. And a lot of people don't realize how this is a real illness. Just like diabetes, hypertension, or cancer, it needs real treatment. That's why it's so important to educate as many people, the patients, the family members, colleagues, people in the community. Let them know what panic disorder is so that they know that it's a real illness and there's real treatment available. Some people, after this incident, some are losing hope. They don't feel like people anymore. But Peter is a strong man. He admitted that accident that occurs to him is not the last thing in his life. Life will continue even if he has been injured so much. And then I always used to give him support. And then I had patience and love and care to him.
because he's my everything. Die lekkerste is dat ek weer my vrou terug het. Ek het nie meer soos ek gesê het 'n malletjie in die huis nie. Weet iemand wat aandag soek nie. Ek het my vrou weer terug want ons kan dit beheer. Ons het medikasie en dit is wat my lekker is. Weet ons verstaan dit en as dit gebeur, niemand skrik nie. Want ons verstaan wat gebeur en ek verstaan wat gebeur en ons weet hoe om dit te hanteer. So dit was nogal vir my lekker. So, julle albei is jou man, jou vrou sê hoe 'n verskriklike verligting dit vir hulle is om julle terug te hê. Hoe voel dit vir julle? What's life like after a panic attack? No, you feel very much complete now because at the same time you realize that where you are coming from, those fears were not genuine. Those butterflies in the stomach were not butterflies. So you feel so complete, especially with SIDAC, because they kind of give you the support into forming the support group into our communities. And then so LS Babel in my community, because at the same time you have so much people who are much illiterate who doesn't know what is panic disorder in that case. You see, even if you tell them it's panic disorder, if you without that education itself, it's something else, Japanese. And so I felt so complete that I have to give back my knowledge and in the community that doesn't have enough education itself, information of the support group itself. And then what is more making me very much happy is the fact that we are still getting the support from SADC. They are still giving us the updated versions of treatments, the therapies, and then we are even linked to people who are knowledgeable in this. Zane Wilson is traveling all over the world, getting the opinions, the latest medication, and the like. So at the same time, we are getting even the newspaper clips and the video discs. And then during our sittings in our support groups, I flip them to them and then get their opinions and then just do the work of enlightening the community. So you have a new life. 100%. Doctor was just talking about me could discontinue medication. I long discontinued my medication. I'm no longer on medication. I'm now on my 5th year. And you're fine? I'm fine. I'm fine. Fantastic. Yeah. Stel in jou lewe? Nou, ek dink net 'n ou aanvaar mense gesondheid so vanselfsprekend en na so iets dink ek is 'n ou dankbaar as mens elke oggend net kan opstaan en kan weet jy kan voortgaan met jou lewe, jy's gesond en as jy dankie vir die Vader daarvoor en dat daar hulp van buite is en medisyne wat 'n ou definitief kan help dat 'n ou dit kan oorkom. Wel, Frederik, dankie dat jy tyd met ons kon spandeer het en ek dink weer eens elke stukkie inligting wat uitgaan in die wêreld, soos julle weet, maak 'n baie groot verskil. So dankie dat julle julle stories kom deel het. Thank you. Franco, dankie vir jou ook weer. Van paniek tot verligting in 'n uur. Ja, nee. Wonders never cease. Ons gereelde kykers weet nou al van MediHealth se reeks DVD's met die titel Living With. Gaan kyk op hulle webblad vir inligting. Die adres is www.medihealth.co.za. Volgende week is die laaste een van hierdie reeks programme en ons gaan praat oor 'n lewe met Down-sindroom. Tot volgende Dinsdag aand. Totsiens. You want a trick? I'm playing dead. Liefde groete boer vanavond vry. Hierdie boer se vrou, het 'n lyfie wat hy vas kan hou. Hierdie boer se vrou, om die kos voor dan die kote hou. En ek sien daai vrou in die oog, ek sien daai vrou. Hierdie boer se vrou, het 'n lyfie wat hy vas kan hou. Hierdie boer se vrou, om die kos voor dan die kote hou. En ek sien daai vrou in die oog, ek sien daai vrou in die oog. Van die pad na Nabomspruit, R52 draai het uit.
Die aansluiting vinnig links dan regs. Ry tot by die groenplashek. Agterom jou, daar staan ek. Met oop arms, welkom by my plek. Aanbieders, verkeer deur Truworths. Een van die opwindendste nuwe sterpianiste in die wêreld, Mariangela Vakatello, is tans in Suid-Afrika om 'n rits klavieruitvoerings te doen. Haar energieke vertolkings van meesterwerke en haar lewendige verhoogspersoonlikheid maak haar 'n gunsteling onder musiekliefhebbers. Bespreek vandag nog vir haar optredes in Durban op 19 en 21 Oktober, in Johannesburg van 27 tot 30 Oktober, Kaapstad op 4 en 6 November. Kaartjies is beskikbaar deur CompuTicket. Maar terug by vanaand se kykskedule, 'n lewe met is volgende. Naand en soos elke week, baie welkom. Vanaand se program lyk effens anders as gewoonlik, want ons gesels oor Down-syndroom. Daardie kinders na wie verwys word as hemelkinders. Franke Collin weer saam met my in die ateljee. Welkom. Dankie Ruda. Wat is Down-syndroom presies? Down-syndroom is 'n kenmerkende voorkoms waarmee 'n baba gebore word met liggaamlike afwykings wat subtiel kan wees. Hulle koppies is kleiner, gesiggies is meer plat. Hulle het die tipiese amper Chinese oogies met plat oogsplete, bietjie groter tong, daar's groeivertraging en dan baie kenmerkend is die simiaanse vou. As jy jou hand vou, kan jy sien daar's 2 voutjies daar en hulle het voue wat reg oor die hand gaan. Daar's nie 'n opgedeelde vou nie. Aan beide kante dus het hulle die simiaanse voue. Ag, daar's 'n klomp verdere eienskappe, maar breedweg is dit die dinge wat 'n Down seun of dogter onmiddellik laat herkenbaar wees. En wat is fout? Wat onderlê hierdie voorkoms? Kyk, dis 'n kromosoomafwyking en ek het hier 'n bietjie van 'n diagram geteken want dit is nogal ingewikkeld om te verstaan. Elke selletjie in jou liggaam, of dit nou in jou oog of in jou toon sit, het 'n kern waarbinne daar sekere kromosome voorkom. En dis hierdie goedjies wat lyk soos kruisies. En dit dra jou genetiese blueprint, jou bloudruk. Dis die plan wat die liewe Heer in jou liggaam ingebou het waar volgens jy gevorm word. Daar's 23 van hulle. En Down-syndroom is 'n afwyking van kromosoom 21. Nou is daar maniere waarop dit kan afwyk. Daar kan of 3 van hulle wees, want daar's eintlik net veronderstel om 2 te wees, so 'n ekstra 1, of verskillende selletjies in die liggaam kan of 3 of 2 of 3 hê en dit noem ons 'n mosaïek. En dan kan daar 'n stukkie van die kromosoom kan afbreek en oorgedra word na 'n ander kromosoom. So stukkies van kromosoom 21 word so half so bietjie herhaal. En dit word 'n translokasie genoem. Nou, die mees algemene een, seker maklik 80-90%, is daardie vorm waar ons praat van trisomie 21, 3 kromosome. En dit veroorsaak dan die kenmerkende afwykings in die liggaam van 'n Down kind. Wat is die geskiedenis? Hoekom word dit Down genoem? Wel, dis vernoem na die navorser John Langdon Down. Hy was 'n pediater wat in die 19de eeu hierdie kinders vir die eerste keer beskryf het. Daar was 'n tradisie dat siektes het jou naam gekry. Jy weet, jy ontdek 'n ding, jy beskryf hom soos Parkinson's en Down en Huntington. En dit was in daardie tradisie wat hierdie kinders dan vernoem is na Down-syndroom, ja. En in daai tyd, hoe is hulle behandel? Wel, hulle was nie, nee. Kyk, hulle het duidelike risikofaktore wat maak dat hulle baie kort leef, jy weet. Ek dink die geskiedenis toon aan dat die gemiddelde leeftyd wat kinders oorleef het was maar 10 jaar, jy weet, in Suid-Afrika dikwels in die landelike gebiede so laag as 2 jaar wat kinders doodgaan. Nou met verbeterde mediese behandeling natuurlik, is daar baie beter sorg, baie beter begrip vir die opvoeding, die spesifieke terapie wat hierdie kinders benodig en daarom natuurlik gaan dit baie beter. Dat 'n kind diep in die 50 kan leef deesdae. Hoekom gaan hulle so jonk dood as hulle nie goeie sorg kry nie? Kyk, daar eerstens
hierdie kinders het hierdie slap ledemate, so hulle is dikwels baie onaktief wat al klaar probleme veroorsaak, spierkrimping en so meer. En dan het hulle natuurlik verhoogde insidensie van kardiale afwykings. Hulle hartjies kan dikwels lek, daar kan gaatjies in wees, dat die bloed tussen die suurstofryke en die suurstofarme bloed vermeng, so hulle kan 'n bietjie blou wees. Hulle het 'n verhoogde insidensie van infeksies en ook kankers wat kan ontstaan in hierdie pasiënte. En dan is daar natuurlik interessant genoeg 'n verhoogde insidensie van Alzheimer, dat hulle voortydig demensie ontwikkel in 'n brein wat alreeds verstandelik vertraag is van die begin af. En wat was die patroon? Hoe hanteer mense hulle as hulle nie van beter weet nie? Wel, jy weet, die hele punt van 'n Down baba wat gebore word, is dat die baba besef nie dat daar abnormaliteite is nie. Die ouers word eintlik die leiers van die toestand, né? So dis daai skok. En in jare gelede, jy weet, hierdie kinders wat dan met afwykings gebore word, het minder liefde, minder ondersteuning gekry. Hulle is nie in staat om so wonderlik te reageer terug op die ouer nie. Jy weet, so hulle het net nie dieselfde vlak van stimulasie en sorg gekry nie. En daar was in die vroeë jare van hierdie toestand natuurlik die benadering van hulle moet nou maar eintlik toegelaat word om dood te gaan, jy weet. Dit was so tipe van daai tragiese houding teenoor 'n mens met 'n probleem, dat dit nou maar goed is dat hulle eintlik tot 'n einde kom, wat natuurlik glad nie meer 'n moderne siening is nie. En jy sê hulle kan nou leef tot in die 50, ja, maar kan hulle ook beter ontwikkel met absoluut toegewyde aandag? Kyk, die Down-syndroom se belangrikste eienskap is dan maar in die volksmondterm verstandelike vertraging, né? Hulle intellektuele vermoë, verstandelike vermoë is baie laer as die gemiddelde. So hulle het gewoonlik wat ons noem in die gemiddelde kategorie geestesgebrekkigheid. Hulle is dus in staat om verhoudings te vorm, eenvoudige vlakke van opvoeding te kry. En ook afhangend van watter kromosoomafwyking het, is dit natuurlik 'n ligter of 'n erger aantasting wat jy het. So deur terapie, fisiese terapie, spieroefeninge, spesiale onderrig, stimulasie van die verstand, kan daar natuurlik baie goeie ontwikkeling en aanpassing plaasvind. En 'n liefdevolle familie wat hulle natuurlik kan behou en huisves, jy weet, waarin daar goeie ontwikkeling kan plaasvind. Die vroeë intervensiekliniek by die Universiteit van Pretoria se departement van kommunikasiepatologie doen waardevolle werk. Dit is die kliniek vir hoë risiko babas. So dis 'n kliniek waar ons fokus op ouetjies 0 tot 3 jaar of 'n bietjie ouer as hulle nie kan praat nie. En ons evalueer en gee intervensie, met ander woorde ons gee terapie vir gesinne met ouetjies met spesiale behoeftes. Program begin met 'n baba en 'n gesin waar hulle 1 keer 'n week na ons toe kom. Ons lei die ouers op met inligting en direkte opleiding om die baba se spraak- en taalvaardighede te fasiliteer deur speletjies en roetineaktiwiteite sodat dit baie herhalend kan gebeur. Want kinders met Down-syndroom het leerprobleme en daarom moet mens baie herhalend die aktiwiteite aanbied en die speletjies doen sodat hulle effektief kan leer. Een van die komplekse probleme wat hulle het, is dat hulle baie beter spraak verstaan as wat hulle self kan uitdruk. Om die rede begin ons dan baie vroeg met gebare ook. Ons gebruik 'n gebaresisteem saam met die spraak, omdat dit vir hulle bietjie makliker is om gebare na te boots en dan so die betekenis van taal aan te leer. Tipies sal mens nou vir 'n baba leer om te sê, hier is my bottel en hulle wil drink. Of hulle is nou klaar met 'n aktiwiteit. Of hy wil nie bal speel. So ouers sal altyd met gebare ook met die ouetjie praat en dan op die manier spraak en taal fasiliteer. Medihelp, jou dokter, jou keuse. There's never been a better time to buy an Isuzu. Introducing the Isuzu KB72. Its powerful D-Tech engine set 15 new records at the 72-hour endurance challenge.
With color coding and stylish alloy wheels, this beauty with brawn also comes with a 5-year, 120,000 kilometer warranty and an industry-leading roadside assistance plan. Now that's total confidence. Our customer protection plan for you to drive happily ever after. Gesondheid, kosbaar. Kies 'n mediese skema wat dit verstaan. Met die help. My gesondheid, my geskenk, my verantwoordelikheid. When Michelle told me she was experiencing excessive hair loss, she was anxious, so I recommended the Vigro 3-step treatment system. First, Bio Shampoo deep cleanses the scalp. Then Vigro Biotonic with Silicusan helps promote new hair growth. And finally, Bio Capsules provide the hair with nutrients from the inside. Help stop non-genetic hair loss with the Vigro 3-step treatment system. Vigro, because hair is for keeps. Stel jou voor, Sunsilk bring 7 van die wêreld se voorste haarkenners saam om die beste Sunsilk produkte ooit te skep. Dr. Francesca Fusco, die haarvalkenner van New York. Thomas Toll, die man wat deur supermodelle vertrou word om hulle hare te herstel. Jamal Hamadi, die glanskenner van Hollywoodsterre. Peter Hazan, kleurkenner van Amerika se bekroondes. Die kundigheid van 7 van die wêreld se voorste haarkenners is nou in elke bottel Sunsilk. Probeer nuwe Sunsilk Co-Creations. Look it, gulp it, bite it, taste it, smell it, suck it, have it, drink it. Lick it, crush it, sip it, Suck it, taste it, crush it. drink it. Try KFC's refreshing new sorbet crushers. The drink that's jam-packed with crushed ice and real fruit bits. Get caught up in the crush. Crush it. Medihelp, maak 'n gesonde keuse. Welkom terug. Ons gesels oor 'n lewe met Down-sindroom. En iemand wat dit baie goed ken is Marie Skuman, want ons ken nou die meeste van ons al haar seun Kosie van 7de Laan af. Marie, baie welkom. Dankie Rita. Ons sal so 'n bietjie later vir Kosie ook by ons verwelkom, maar voorlopig kuier ons nou saam. Kan jy onthou toe jy gehoor het dat jy verwag 'n Down-sindroom baba? Ja, ek dink dis 'n oomblik wat jy in jou lewe nooit sal vergeet nie, as die dokter daai nuus vir jou bring, want jy is nog oorweldig deur die geboorte van die baba. En die volgende ding wat gebeur is die dokter wat so in vertroulikheid in die kamer inkom en jy die skrik op die lyf jaag en sê hy dink hy vermoed die kind het Down-sindroom. Hy het die nuus aan my en my man gebreek en ek dink ons was geskok en met vrees vervul. Dit nou hoe lank terug, hoe oud is Kosie? Kosie is 23. Ja. So dit was ook eintlik bietjie van 'n vorige era nog, hè? Ja, ek is soos so op die oorgang na die nuwe tye waar ouers, jy weet, vooraf sifting het en altyd weet, maar in ons tyd was daar nog nie aanduidings nie. Ek was nog 'n jong ma en hulle het nie noodwendig dit so gedoen nie. Maar ek wil net sê dat as ek nou terugkyk oor 23 jaar, dan wonder ek hoekom was ek so bang en so vreesagtig. Jy weet, ek dink jy kon nie weet nie, jy kon nie weet nie. Ja. Onsekerheid. En 'n mens het daarom nou ook daai tyd van 23 jaar se tyd gehad om gewoon te raak en positief te raak oor die ding, né? Ja, nee, verseker. Die ding is, ek dink, soos baie mense dit ook sê, ek het dit ook gelees later, dit is eintlik die dood van die kind wat jy verwag het. En 'n totale nuwe kind waarmee jy gekonfronteer is, dus nuwe aspirasies, nuwe vooruitsigte wat jy nou aan gewoond moet raak. Jy moet eintlik alles, jou hele manier van jou gesin se bestaan, alles moet geheroriënteer word om aan te pas by die kind. Daai dood van die idee, sou jy sê jy het amper deur 'n rouproses moes gaan, amper hartseer om dit te verwerk en dan uiteindelik by aanvaarding uit te kom. Is dit maar dieselfde? Ja, maar miskien, ek weet nie of ons eintlik so baie gerou het nie, maar ons het onderhandel, is jy nou deur die rasfase. Ja, absoluut. Ons het onderhandel, ons het vir 'n paar weke gedink, miskien was die dokter verkeerd, en ek onthou ons het in die nag gekyk met die flits om te sien of hy kolikies op die pupil het, of op die iris, wat een van die simptome is. Ja.
My pa het gesê nee, hy lyk eintlik soos een van die ou tantes die ook sulke streepies oogies gehad, jy weet. En so ek moet sê die gesin was maar gekweld in daai tyd en vriende wat kom kuier het nie geweet of hulle moet simpatiseer en of hulle moet bly saam met jou nie, maar ek moet sê ons het sulke goeie raad gekry van vriende en familie van die predikant en so aan mense het ons gesê volg julle eie kop en doen julle eie ding, moet julle self nie deur ou vrou stories en deur die buitewêreld wat beïnvloed oor hoe julle hierdie kind gaan grootmaak nie. Hoekom, wat was die ou vrou stories wat in die ronde was en wat dalk nog daar is? Ek dink daar is nog baie stigma. Ek dink ons is bevoorreg om in 'n taamlike moderne gemeenskap ons kind te gehad het. Daar is gesinne wat nog voel die kind moet hulle met die kind wegsteek. Daar is mense wat wonder of wat dink dat dit jou hele gesinslewe gaan kompliseer, dat dit jou gaan belas, jy weet dat die kind geen toekoms vooruitsigte het nie. In die extreme geval is natuurlijk waar kinders dan nog steeds geïnstitutionaliseer word. Mens sou wou hê dat dit in Suid-Afrika nie meer die geval is nie, maar tog is daar nog ouers wat kinders in 'n instelling laat opneem. Dit is nou vir die kykers, jy weet, wanneer 'n kind weggestuur word na 'n inrigting toe en word heeltemal apart van die gesin daar tussen ander kinders met geestesgebrekkigheid dan verstandelike vertraging groot gemaak, jy weet. Hoe voel jy oor die term wat nou ook al in Afrikaans bietjie gevestig geraak het, hemelkinders? Je weet, terminologie is ontzaglijk belangrijk. Beweeg in kringen waar mensen gezinde rechten baie sterk bevorder. En daar is een algemene gevoel tegen die soort van welzijnsbenadering ten opzichte van gezindheid. Bejammering, koestering, bescherming, weghou, toesluiting so aan. Dit gaan daaroor paternalistisch is en ek het ook gevind oor die jare mense sal sê ag die dierbare ouetjie jy weet en ag hulle is maar so en ag hulle is so onskuldig en dan vir hulle vryhede toelaat wat nie noodwendig die goeie ding was om te doen met hulle nie. Dit klink vir my ook dit word dan word hulle almal in een mandjie gegooi. Correct. Hulle is nou almal dieselfde terwyl hulle tog sekerlik soos alle ander mense uiters verskil. Radikaal, want jy weet verskillende vorme van geestesgebrekkigheid bestaan. Dan is die mees algemene een seker maklik 90%. Maar daar's baie variasies en selfs binne die populasie soos wat ek en jy verskil, ons is gewone mense, maar ons het verskillende persoonlikhede en style en probleme. En jy moet die hele tyd maar eintlik aanpas daarbij. En dan ek merk op jy praat van geestesgebrekkigheid, ook daaroor is daar net vir mense, hulle verstaan nie heeltemal mooi wat sou verstandelike vertraag of ja, maar vertraging, jy weet, daar is in Amerika groot kampanjes, is banning the R-word, dat is baie sterk gevoel dat mens praat van verstandelike gestremdheid. En dit alles, hierdie terminologie, dit is nie net semantiese dinge nie, dit gaan daaroor dat dit gaan oor regte van gestremdes. Met ander woorde als intellectually challenged, soos baie mense ook sou sê. Marie, vertel ons jou storie. Wanneer het jy toe vir die eerste keer gaan hulp soek? Hy was nog baie klein, hè? Ja, jy weet, ek dink elke gesin kyk maar in sy eie gemeenskap wat se hulp is daar. Ons het nou in 'n stad gewoon naby aan 'n universiteit en ek het dadelik verneem daar is 'n vroeë intervensiekliniek by die Universiteit van Pretoria. Maar as ek nou nie in 'n stad sou gewoon het nie, jy weet, dan sou ek het nie in 'n plattelandse dorp wel kon aansoek doen by of aanklop by 'n hospitaal of by 'n primêre gesondheidsorg sentrum, want mens kry so 'n oulike klas van spesialiste wat so baie help vir ouers. Hulle noem hulle ontwikkelingsterapeute en alreeds van soos 7 dae af, of ons was net pas uit die hospitaal toe ons met 'n wonderlike terapeut wat ons so baie gehelp het met sy vroeë ontwikkeling, met sy posisionering, gesonde liggaamshouding te bewerkstellig. Hoe bedoel jy posisionering? Wel, kindertjies met Down syndroom het 'n baie lae spiertonus, so hulle is geneig om soos 'n lap op te lê. En dan kan hulle nie hulle self ontdek met hulle handjies nie. So ons het seker rekkies om sy arms gebind, sodat hy homself kan ondersoek, sodat hy meer na binne toe beweeg en postureel of wat liggaamlik beter ontwikkel. Jy weet nie spiertonus verwys na daardie styfheid wat ek en jy in ons spiere het. Jy weet dis daai natuurlike vlak van
Jy weet, my arm is nie net slap nie, maar daar's so 'n bietjie van 'n houding in hom. Jy weet, en die houding is die ding wat hier 'n probleem is en wat ontwikkeling dan kan beperk. Ja, absoluut. Wat van spraak? Ja, spraak is vir my die heel belangrikste ding by Down-sindroom. Down-sindroom, kinders met Down-sindroom het nie 'n goeie auditiewe gehoor nie. Hulle onthou nie deur gehoor nie, maar deur visuele stimuli. En daar is heel wat navorsing wat tans gedoen word wat bewys dat kinders wat van 'n jong ouderdom met flitskaarte leer lees, ook beter leer praat. So ons het eintlik van die begin af nogal, ek is baie dankbaar dat ons by spraakterapeute uitgekom het by die vroeë intervensiekliniek van die Universiteit van Pretoria, want hulle het vir Kosie tuisprogramme gegee wat my gelei het om hom meer aktief te stimuleer in sy spraakontwikkeling. Ons het woorde opgeplak in die huis, dis 'n kas, dis 'n dier of dis 'n hond of so aan. En ek dink teen 4 jaar het hy al begin lees met 'n simboletaal, simbole, wat vir hom 'n geweldige voorsprong gegee het toe hy later nou moes skool toe gaan, toe kon hy ook al makliker die oorgang maak na regte lees. Is hy julle oudste kind? Nee, hy is ons jongste kind. Hoe die ander kinders gereageer? Die ander kinders het aanvanklik nie geweet dat daar iets met hom verkeerd was nie, maar ek dink nie die hele atmosfeer in die huis het tog aan hulle miskien onwillekeurig iets oorgedra. En as ek moet terugdink, dink ek hulle was miskien meer beskermend, meer besorgd oor hom op 'n manier. Hoeveel is hulle ouer? Hoe oud was hulle toe hy nou 'n baba was? Wel, Ben, ons middelkind was 3 en ons dogter was 5. So hulle was self baie klein kindertjies. En daarom het ons hulle nie gekonfronteer met groot begrippe soos Down-sindroom en so nie, maar met die jare het hulle agtergekom en as ek nou kyk wat se aktiviste hulle is, jy weet, en hoe partydig hulle vir hom is en beskermend, hoe hulle ook eintlik help groot maak het. Dan kan ek net sê, jy weet, die geborgenheid binne in die gesin is van die grootste belang. En die feit dat daar dan kinders is wat 'n normale ontwikkelingspad loop, trek hom eintlik ook per definisie so 'n bietjie saam. Want as die spel en die gedeelde konteks, dis juist hoekom daai stimulasie moet in 'n gesin plaasvind, né? In die normale spraakmodel. Korrek. Franco, maar daar's navorsing wat wys dat kinders wat fisies gekoester word. Ja. Alle kinders. Ja. Ook kinders wat niks maak ontwikkel beter as kinders wat nooit aangevat word nie. Nee, dit is baie ou werk, jy weet, wat wys vir al hierdie babatjies wat die ouers dan van te sterwe kom en daai babas so half groot word dat hulle wegkwyn en soms self kan doodgaan daarvan as klein babatjies. En natuurlik in later jare is daar die aanraking en kontak ensovoorts geweldig belangrik. Daar word so baie oorgedra deur daai fisiese kontak en warmte emosioneel, maar ook die fisiese stimulasie daarvan, jy weet. So dis geweldig belangrik, korrek. En jou groter kinders nou ook met hom, so die groter kinders speel mos altyd pop met die kleintjies. Ja, hulle het nogal, hy het die ou slapnekkie gehad. Weet jy, mens moet altyd kyk dat hom mooi vashou en daai dinge, maar ons het hom altyd so op 'n skuinskussing laat lê en allerlei ballonne oor hom gehang en hulle was altyd dienig met hom en oor hom en om hom en dan saam het hy ook later betrokke geraak by al die musiek in die huis en al die ou dingetjies van ons gesin saam met ons uitgegaan. Ek het net gedink, as ek terugkyk, sou ons miskien nog meer die Weier gesin ook betrek het. Miskien het ons tog gedink, as 'n gesin moet ons nou ons geluk beskerm, ons nou maak dit alles regwerk vir Kosie. En ons kon hom baie makliker gaan aflaai het by ons vriende, by familie en so aan. Met die jare saam het ons 'n groot netwerk van ondersteuningspersone gehad, maar ek dink hierdie hele kindwees in die gesin en in die gemeenskap kan 'n mens nie onderskat nie. Na die breek sluit Kosie self vir ons aan, maar kom ons kyk eers na Kosie die musikant en die akteur. Van de stij aan het woordstel om die op die bessel en de stel. En zet je uit de vriendin van Adele. I don't see them.
En dan zijn mensen, dan ga je die kuchen kijken, dat was de blik, dan ga je hartelijk om het niet. Voor 5 minuten. Oh, dis 'n kwessie. Is dit ons vleis? Dis reg van myn. Baie dankie. Is dit alles? Ja. Stuur vir oom Swannie groete. Ek maak so. Hi. Want die zin dan ik speel die rol van kwestie in een werkelijke delen en speel ik net kwestie man. Ja. Hoe gaat het met jou, Chris? Ja, ga je dat niet met jij? Gedankie, met jou weer de start vandaag. Ja. Is het goed gegaan? Ja, dit is van mij is. Ja, maar dat is lekker. Het is het. Ja, jy is nog geboren vir die kassie. Ja, baie. Ja. Het jy mooi gepakt? Ja, baie. Het jy nou ooit beklei? Kwessie jy en Ben? Nee. Nie dat hy kan onthou nie, maar hy weet die kwessie het 'n temperament aan hom. Ja, nee. Oh, really? Oh, really? Medihelp, jou gezondheid is kostbaar. Fascinating combinations make the world more enjoyable. Just like Nestea, a blend of delicious fruit flavors plus tea goodness. Now available in a 1.5-liter bottle for you and your family to enjoy. Nestea, enjoy the combination. Vanaand is die kindertong baie erg los. En die meeste bin. Ik denk hij gooit het in die boek staan. Regte klein snotkop. Oké. Ja, hij is zo. Daar is het achterkant. Nee. Thomas Tor, beskadigingskundige. Die meeste vroue besef nie hulle beskadigde hare nie. My toets is eenvoudig. Beskadigde hare is vol krake en gaatjies. Daarom sink dit in water. Ek het saam met Sunsilk gewerk aan 'n nuwe reeks produkte vir beskadigde hare. Jou hare word herbou in net 5 vasse en blyk dan weer gesond. Sien? Gesonde hare dryf op die oppervlakte. Probeer nuwe Sunsilk nou. Nuwe Sunsilk Damage Reconstruction by Thomas Tor. Nou beskikbaar in shampoo en opknapper proefpakkies. Nou slegs R4.99 elk. Medihelp, jou gezondheid is kostbaar. Ek hoor jy is 'n one-take actor. Ja. Is dit die terugvoer wat jy ook kry, Marie? Ja, die eerste keer toe hy gegaan het niemand geweet wat om te verwag nie, maar hulle kon dit met een slag alles opneem. Baie welkom. Dankie dat jy vanaand by ons kom aansluit. Dankie. Dus jou ma sê jy is baie lief vir musiek en van die begin af geleer en aangegaan. Ja, dit is van het aangegaan. Dus mijn naam een deel te wees voor die klavier en ik kan mezelf en mijn naam dat ik toegewijd is. En het is mijn lekkerste als ik klavier is neem en ik het onlangs examens met voor graad 1 en met 85% geslaagd. Baie geluk, dit is fantastisch. Ja, dit is ongelooflijk. Hoe het julle gevoel daaroor oor die besluit van 'n eksamen? Ja, dit het eintlik natuurlijk gekomen. Hij heeft aanvankelijk muziektherapie gehad bij studenten van de universiteit weer. En later het gedink wel, hij kan maar van die therapie oorgaan op behoorlijke lessen, terwijl die hele gesin nou muziek beoefen en toe leer note lees en hy het by goeie onderwyseres June Tron gekom en sy stel wonderlike hoë eise aan hom en toe was dit die aangewese ding dat hy nou maar begin met die uniese eksamens. So al neem het hom 'n bietjie langer, kom hy tog ook maar weer daarbij uit. So het nog altyd gevind agter ons kom ook in die klas in die kraal. Ja. Ja.
met geduld en aanmoediging. Kosie, jy praat goed. Het jy baie geoefen en het jou ma jy baie geleer met die woorde en dinge? Onlangs ja, terwyl ek op school was, en ek altyd die tabletten van binnen gelees. En dit my goed gehelp. En toe jy nou moes oorskakel na letters en boeke, toe gaan het 'n bietjie makliker. Ja, en dit is my makkelijk te vind. Okay. Wat van eksamenvrees? Is dit maar soos ander kinders of raak jy meer senuweeagtig, dink jy, as jou maat? Nee, eintlik nie, maar wel, as ek myself dan raak ek baie moe en dan gaan ek nie so baie goed nie wees. Vooral wiskunde en allerlei vakke wat ek nie Ek dink jy is maar 'n bietjie gespanne. Ja, veral die leerwerk. Ja. Jy weet, feite en so om een beetje gespannen dat ik gelijk voor alle jaren werk. Alle jaren zijn wat zoals alle jaren zijn wat ik al gestuurd is met Francine. Ja, Francine was een student wat gekomen het en elke middag om een beetje help het met sy huiswerk. Die werk een beetje afgeskaal het en met hom met die hoofdpunten gedoen het. So het ons maar deur die jare tot by graad 9 gehelp dat hy meer met die kern van elke vak geneem het. Later aan met die wiskunde en natuurwetenskap het hy natuurlijk nie meer bijgehou nie. Ja, maar dit was die wat op het zelf beetje moeilijk was. Natuurwetenskap. Ja, natuurwetenskappen. En ik weet niet waar het was nie, weet. Al ik kan zeggen, ik heb onlangs tussencultuur daarbij geleerd. En dan het allebei zoveel goed wat de mens kan als je dan zo vaak wat die geschiedenis gaan, dan loopt het moeilijk. Ja. Maar die muziek, is die muziek voor jou niet lekker? Of is dit ook? Maar die muziek is heel lekker, maar als ik kan vertellen, ik heb onlangs componisten zoals Mozart, Tchaikovsky, Nachtenacht en Robbie Wessels en soos daai... Ja, maar die telle asem van Mozart op Robbie Wessels. Ja, sy muzieksmaak is tamelijk wijd verspreid. Maar Kosie, is jy nou ook soms 'n bietjie stout? Vertel nou net bietjie vir my. Soos ander kinders. Nee, soos ander kinders. Nie soos ander kinders. Nee, gelukkig nie. Daar is baie dinge wat jy doen. Wel, hy is net ander kinders. Baie jackals, né? Hy is net ander kinders, hy sal nie vir jou sê. Ek jackals nie, weet. As ek te veel jackals is, dan sê ek nie sê gewees nie. Kom ons praat 'n bietjie oor dieet en oefening. En julle het nou net al gesê dat die spiertonus, nou dit beteken natuurlik dis nie vir hulle so maklik en dus nie so lekker om rond te hardloop nie. Ja, beweeg 'n bietjie stadiger. Ja. Ek het onlangs iets gelees wat sê kinders of persone met Down-syndroom met 2 spoedmeting, stadig en nog stadiger. Ja. En van die dinge wat in ons huis die meeste gesê het, is maak gou, Kosie, maak gou. Maar ons, dis iets wat jy doelbewus moet aan aandag gee, beweging en oefening. So nou dat hy ouer is, kry hy eintlik heel wat oefening. Hy ry fietswerk toe, doen sy werk op sy fiets as 'n bode. En hy gaan gym toe gereeld en hy swem en hy ons probeer maar die kosinname beperk en die oefening en aktiwiteit opsteek. Dit is maar waar vir elke mens, maar vooral vir hom. Om tussen spinning te doen, energie. En een van mijn activiteiten wat ik al eens doen, tussen mijn gewichten te gaan. Bij de gym? Bij de gym, ja. En hoe belangrijk is dit? Baie. Jy weet, ek dink 'n mens moet dit selektief doen want hulle is ook redelik slap. So mens moet versigtig wees dat jy dit altyd binne perke doen, sensitief is vir die grense, jy weet, en dit is waar arbeidsterapeute of die biokinetici dikwels baie goed kan wees om die grense te bepaal daarvan. Ja. Hoekom sê jy hulle is slap? Hulle kan homself makliker seer maak. Jou slapheid, jy weet, ons is redelik styf, maar soepelheid is miskien 'n beter woord, né?
Ja, so 'n mens moet versigtig wees dat daar nie ligamentbeserings en sulke goed plaasvind. Ja. Nou dat ek dit noem, dink ek, jy weet, dit is vir my altyd die gesonde balans tussen terapie en insette wat 'n mens kry van buite en de natuurlike dinge wat jy in die gesin doen. Natuurlike aktiwiteit, goeie gesonde verstand. Ek dink jy moet nie die een oordoen of aan die ander kant dit ook nie nalaat nie. Ek dink alle hulp wat daar vir jou is in die lyn van terapie is belangrik. As jy dit egter nie kan kry nie, moet jy lees en kyk wat kan jy self doen, waar kan jy self aanvul. Ek sê altyd professionele raad is soos 'n grens wat jy trek. Dit sê vir jou wat as jy moet versigtig moet wees. Binne daai grense is dit absoluut jou eie kreatiwiteit wat jy uitleef om wat jy, hoe gaan jy volg? Maar dan veral ek dink dit moet nie so inbreuk maak op jou gesinsritme nie en die gesinsaktiwiteit. Dat dit jou oorneem. Heel wat ouers raak amper obsessief, jy weet, hulle ry van een terapeut na 'n ander en spandeer heeltemal te veel geld, partykeer bo hulle vermoë, terwyl hulle met 'n meer gebalanseerde benadering dieselfde effek kon gehad. Korrek. Maar jy het nou net nog gepraat van die jaffels. Ja. Is daar iets van dat jy troos vind in kos? Dat as jy bietjie ontsteld is of bietjie af is, dan gaan soek jy iets lekkers? Ek het nie van het te voel, wat ek kan opsien. Ja. Maar eerstens is het een kikkerkarnapie in vlees, oliebollen, rum en rijst. Kabeljauw in vreemd gedisniet, croissants, vlees met koek. En dan zit macaroni, pinsaloni, cheesepakket en agafeti. Dus de ruimte wat ons in die huis opgezet. En ons het binnen dit beruim en het is allemaal dit nou gesing vir al vir kwesties. So is dit iets waarop jy altyd maar 'n oogie gehou het en van die begin af grense getrek? Ek weet nie suksesvol is altyd was nie, maar ons probeer ons bes, ja. Terwyl jy lyk glad nie sleg nie. So kom ons kyk na Kosie se oefenprogram. Ek kom al baie dikwijls al hier so met 'n vriend van my. Ek en hy sien al baie jare hier en ek sien minstens 20 liters elke dag. Maar soms, dan is het soms 20 nie, maar soms 16. Dat wel. Ek kan niet naar eieren en soms en soms doe ik eens van je vriend ik kan dan daarbij rijdt kiosk en is een pakje chips daarbij en het is vrij lekker als je niet net. Ek is Christina, ek sorg kosie, ek kook om kosie, ek help om kos, mooi kos, kan nie goed gryp nie, en so soet kennis, ek kan nie die sweet weet, want ek daarom, want hy gaan sit word, hy luister vir my. Hy is so soet kind, dat hy kent kosie. Hy luister vir my, want ek is sy ma, by die dag. Kijk nou hier, ik mag voor. Dat is lekker deeglijke setup daar. Ik is zeker, ik ga dit doen. Sorry, maar ik ben beginnen doen. Als maal bij de hoofdjaar. Medihelp, my gesondheid, my geskenk. Dare to show your underarms, even after skin damage from shaving. New Nivea deodorant Calm and Care with provitamin B5 and witch hazel. Nivea's first deo that helps your skin recover after shaving. For underarms you dare to show. New Calm and Care deodorant from Nivea. Kan u onthou dat u seun, Dr. Konrad Bester, u daar aangestamp het?
Wat ek wil weet is, wil jy 'n klag teen Dr. Bester lê? This city is full of people walking around with blinkers on nowadays. Is that when you went down and beat Robert Nichols to death? She has to go down for murder. You're supposed to be the good guy. Yeah, but the bad guys don't play by the rules. We will get home with this, won't we? Why let you down before? Law and Order UK, new season coming soon, Thursdays on Sony Entertainment Television Channel 113. SMS DVD na 32291. Welkom terug. Ons praat oor 'n lewe met Down-sindroom en hier by ons is Marie en Kosie Skuman wat elke dag daarmee lewe. Marie, jy glo baie vas in inklusiewe onderwys. Dat ek Kosie was ook op gewone skole, né? Ja. Ja, ek dink so. Ek dink dit is 'n wêreldwye tendens dat meeste veral stedelike ouers wil hulle kinders met Down-sindroom in die gewone skool hê, terwyl van die normale spraakmodel, die normale omgang met hulle tydgenote en die akademiese stimulasie wat die hoofstroom bied. Ek dink ook is die heel beste voorbereiding vir lewe in die hoofstroom na skool, want 'n mens moet leer in die omgewing wat uitdagend is, wat eise stel, wat soms moeilik is, soms bo jou vuurmaakplek is, want dis die dinge wat jou aanspoor om altyd nog beter te doen. Was dit soms vir jou moeilik, Kosie, om in 'n gewone skool te wees met kinders wat makliker leer as jy? Nee, dit is moeilik nie, maar vir my is het net zo lekker om mijn vrienden te zien en met die lekkerste. En voor alles die dingen zoals tussenluid. Dat is het pittig aan de rek. Of wat het is, sê weer? Oh, dat is het pittig aan de rek. Die bus is 'n toeter te Ja, so al die katte kwaad wat hy aangevang het toe skool. En al die rekorte en nog dit is nie wat. En nog tijd die teams, maar dit is echt nooit gelijk nie. Wel, niemand like dit nie. Ja, maar jy het hom altyd, ek wil amper sê 'n bietjie gedruk. Soos wat 'n mens maar met enige kind doen. Die musiek ook, dit was lesse. Hoekom moet jy dit eintlik dit moet gebeur? Sien ek dit nie soveel as druk nie, as eerder as om nie 'n plafon op hom te stel nie. Ek het 'n broertjie dood aan mense wat sê hy het sy plafon bereik of jy ons hierdie ou kindertjie sal dit nooit kan doen nie of so nie, weet jy. Ja, want hoe weet jy as jy nie Hoe probeer weet jy, absoluut, ja. En dit is altyd om maar weer die volgende mylpaal te stel. Ons het nogal geduld gehad oor die jare gelede. Dit vat maar lank, jy weet. Soos ek het toe jy so hard geleer het om vir ons te sê wat kom uit die hoender se eier en hy dit net nie uit sy kop kan kry dat dit 'n mot is nie. Maar al daai dinge het reggekom. En het is nie verstommend wat 'n geheue hy het as dit kom by dinge wat hom aangaan en wat hom raak. Asof jy nou die blou bulle se eindtellinge oor 3 jare terug kan gee, maar vra vir hom nou die datums van die boereoorlog. En jy weet as dit nou daarop aankom, is dit nou so belangrik. Dit is eintlik daai ek moet ook bely ek sien dit ook nie. Ja, Maar nou ja. dit is daai saam leer met kinders. Ja, Dit is daai dit is eintlik om te leer hoe om te leer hoe om te werk, om gedissiplineerd te wees op tyd, vinnig te beweeg, die boeke uit te soek, die vakke te weet waaroor gaan elke vak ten minste. Die inhoud is ook belangrik, maar nie so belangrik vir sy uiteindelike lewe in die werksplek nie. Maar wat gebeur met selfrespek as jy die hele tyd aan die een kant word jy gestretch, jy moet 'n bietjie harder werk en dink as wat jy daar as wat dalk van self kom, maar aan die ander kant is jy die hele tyd agter. Ja. Ek dink dit is hoe onderwysers dit hanteer. Onderwyser wat weet hoe om 'n kind aan te moedig binne sy eie vermoë en vir hom die volgende mylpaal te stel en daarna toe te werk. Kan wondere verrig. Hy het 'n paar onderwysers deur sy skoolloopbaan gehad wat soveel begrip, natuurlike begrip gehad het oor hoe om die kurrikulum vir hom aan te pas. En dit was nie 'n kwessie van vreeslike opleiding wat hulle gehad het nie. Hulle het eintlik goeie gesonde verstand aan die dag gelê en hulle het hulle eie vak geken met dit dat hulle dat hulle kon eintlik al uithaal wat die belangrikste is vir hom as sulks. Jy weet, ek bedoel hy gaan nie 'n kwantumfisikus word nie, maar hy hoeveel mense gaan dit in elk geval word. Daar's heel wat kinders in die skool wat ook nie die hoogste sport gaan bereik nie, maar daar is 'n plek vir almal en van elkeen moet jy die hoogste verwag.
Ja. En die interessante ding ook is dat net deur klein aanpassings, dis die ding wat my opval, kan jy eintlik verby daai hekkies kom wat vir jou opgestel word. En die tweede ding is absoluut opvallend hoe goed Kosie se selfbeeld is, né? Hoe gemaklik hy is met homself, né? En jy is nie skaam oor jouself nie, Kosie. Jy's okay. Ek fyn mami. Ja. Ek is nog nooit skaam nie wel. Okay. Ja. Nee, absoluut. Dit is, ek het eendag 'n Italiaaner hoor sê, dit is my so 'n inspirasie gewees. 'n Mens ontwikkel jou eie identiteit in die spieël van ander. Dit help nie jy het onrealistiese verwagtinge oor jouself of jy sien jouself nie soos ander mense dit sien nie. En dit is hoe jy eintlik die mees volwasse persoonlikheid kan ontwikkel. En die rol van bewusmaking van die gemeenskap en dan van groepe soos is daar 'n Down-sindroom vereniging van Suid-Afrika. Alles dis baie belangrik. Doen ontsaglik baie in onderwysersopleiding. Ook ons onderwysdepartement doen nou heel wat werk om elke onderwyser op te lei hoe om inklusiewe onderwys deel te maak van hulle algemene onderrig. Maar hulle het ook vir jou lekker goeders laat doen, né, Kosie? Vertel my van die polisiekongres en al daai goed wat jy saam met hulle gedoen het. Nou, allerlei speeches om vir hulle te kan praat, maar ek is nie erg bang dat die polisie my gaan arresteer nie. Wat het jy vir die polisie gesê, Kosie? Wat het jy vir hulle gaan vertel? Ek het hulle vertel van al my lewens, wat ek op my toespraak gehad het, dan kan ek 'n bietjie meer kan sê wat ek kon gebruik. Wat het al gebeur? Sy skoollewe, sy werkslewe en so aan. Wat is die doel van die interaksie daar? Dit was maar met die nasionale Down-sindroom dag het die polisie die Down-sindroom vereniging uitgenooi. Dit is vir my so interessant dat ons in 'n samelewing woon waar daar nou so bewussyn is oor gestremde regte en dat daar soveel veldtogte is wat deur staatsdepartemente ook aangebied word vir hulle eie werknemers. Wat van die toekoms van verhoudings en so aan? Ja, ek dink dit is alles deel van normaal lewe in die samelewing. Daar is geen rede waarom 'n persoon met Down-sindroom nie ook 'n lewensmaat moet hê nie, normale verhoudings moet aanknoop nie. Jy weet, die tyd sal vir ons nog leer hoe dit sal gebeur. Ja, daar's nog nie sprake van dan. En is Kosie 'n vriendin wat hy baie lief is om na danse te neem. Dans is 'n baie belangrike deel van sy sosiale lewe, né, die danse van die Down-sindroom vereniging. Oh ja, die dans was baie lekker. Ek het baie geëet, maar nie dikwels nie, maar dit is my net van daai alle petty dinge wat ek gebruik. Maar al wat ek kan vertel is, ek en my vriendin was goed weggekom, maar het is baie lekker en dit is mijn jongen. Het is heel belangrijk in mijn leven. En ik heb gedronken en ik was van enige goal in mijn leven niet. Maar als ik kan zeggen, dat gaan we nog steeds maar een liefde. Maar ons vriendschap kan genieten. So, waar staan jy nou in sy werkslewe? Het klink vir my daar's 'n vol program. Ja, hy het halfdag werk. Hy werk by die Universiteit van Pretoria as 'n bode by kommunikasiepatologie en dan werk hy by die bindery van die mediadiens van die universiteit as 'n boekbinder. En waarvan ek baie hou is dit is regte werk vir regte betaling. Hy's 'n gesalariede en hy het 'n pensioenskema gaan hy eendag hê en alles is dis nie 'n guns wat hom bewys word nie. Hy doen beskermde arbeid. Dit is hy lewer 'n diens en as hy nie daar is nie dan word hy gemis en ek dink dit is so belangrik. Dit is nogal 'n benadering wat nou gevolg word wêreldwyd. Al kan persone miskien nie 'n voldag werk nie, kan 'n halfdag werk of hulle kan verskeie deeltydse werke hanteer om 'n werksweek op te maak. Dit alles saam dra ontsaglik by tot sy algemene geluk en sy tevredenheid met die lewe, sy selfstandigheid, sy volwassenheid. Is absoluut ondenkbaar om te dink dat hy nie sou werk nie, dink. En dis nie net vir hom wat dit so belangrik is, net soos in die onderwys, ook nie net
vir hom wat dit belangrik was om ingesluit te wees, is vir die hele gemeenskap, vir al die ander kinders. Die wonderlike voorreg om so 'n persoon te leer ken en met so 'n persoon saam te werk. Dus dit stel net nuwe eise aan die werksplek en gee vir mense meer begrip vir andersheid. En die toneelspelerij? Nou, in die toneelspelerij is het my bietjie maklik. Al ek kan sê, miskien... Hoe dit gebeur? Het hulle vir jou gebel en gesê, jy moet... Nee, hulle het my gebel. En ek het gesê, ek moet kom vir die volgende episode. Die stuur hulle nou sy teksvorm en dan leer hy dit. Hy ken die regisseur Dani Odendaal en die wou graag ook 'n rol skep vir verstandelik gestremde en Kosie het nou heeltemal goed in die rol ingepas. Maar baie lekker, mam. En ek kon nie baie, ja, het is mij bijna lekker om als rol als Kosie te spelen. En vooral om al die andere acteurs van Zevende Laan te leren kennen. Ja. Hou jy van Zevende Laan? Kijk jy Zevende Laan? Ik kijk Zevende Laan, ja. Dit is mijn heel belangrijkste episode. En ik kijk die heel naar Zevende Laan, want het is bijna lekker. Oké. Wel, hier is een printje van Kosie in zijn werkomgeving. Kosie Skuman is al vir 2,5 jaar al hier in die binderij. Die binderij is bibliotheekdienste. Dit is dienste wat Kosie vir ons lewe, waar hy vir ons die boeke as dit klaar gerouter is, dan word die boeke, die strippie wat agter op die rug gesit word, sal hy om en dan sal hy dit plaas op die rug agter. Kosie is 'n gewaardeerde kollega en toe ek gister praat van die onderhoud wat ons gaan voer vir hierdie video-opname vir die DVD. Toe sê hy vir my hier op die eind, Alta, ek wil vir jou sê, Down-syndroom pla my nie, want dit is deel van my lewe. Kosie, wat sal jy vir iemand anders wat Down-syndroom het? Sê nou maar jy ontmoet nou 'n kind van 14, 15 en hy sê vir jou nou maar, hoe is jou lewe en wat kan hy verwag? Wat sal jy vir hom sê? As ek vir hom sê, moet ek sê dat het is veel moeilijkheid is dat ek omtrent 15 of 14, maar het is beetje veel voor mij, weet je. En met samen dat hij altijd alles gelukkig is. En dat is moeilijk? En dit is bijna moeilijk voor mij. Je kan zeker altijd een beetje meer stimuleren. Dus als mensen te veel praten van, dan raken mensen een beetje van onstelligheid en... So jy wil eintlik net aangaan met jou lewe en nie aanhoudend dink daaroor dat jy het nou spesifiek Down-syndroom. Ja, want ek het nou spesifiek Down-syndroom in my lewe. En dit is nie my in het diploma nie, wêreld nie, weet. En die ding is, ek het so met my ma gesê dat ons altyd een beetje meer stimuleer kan doen wat een mens kan. Marien, jou boodskap aan ander ouers? Ek dink ek sou graag aan ouers wou oordra dat daar verskillende kante is aan die lewe met 'n persoon met Down-syndroom. Daar's baie vreugde, daar's kommer aan die een kant, dit wil mens nie ontken nie. Mens bekommer jou maar oor die langtermyn en mens is besorgd oor die feit dat hy soms eensaam is en geïsoleerd in die samelewing op 'n manier. En aan die ander kant is daar tog ook weer die goeie dinge van sy lewe. Jy weet dat hy vriendskappe het, dat hy met baie mense
vriendskappe sluit, taamlik hegte vriendskappe, en dat elke mens met wie hy in die lewe saamkom, iets by hom leer en verryk word deur die samesyn met hom. Dit wil sê, ek dink dat 'n mens jou moet oopstel vir alles wat 'n lewe met 'n persoon met Down syndroom vir jou bied. Hoe dit jou lewe kan verryk, hoe dit jou al die humor wat jy kan beleef saam met 'n persoon, en jy moet nie vaskyk in die probleme nie, want die moontlikhede is net soveel as vir enige ander persoon. Absoluut, ja. Vreeslik dankie dat julle vanaand by ons gekuier het. Julle is regtig rolmodelle vir ons almal. So, ons waardeer julle tyd en julle inset. Dankie. Onthou om Medihelp se webwerf www.medihelp.co.za te besoek en te kyk waar hulle reeks DVD's Living With te kry is. Dit gaan oor dieselfde onderwerpe wat ons die afgelope 3 maande hier bespreek het. En vanaand was dan ook die laaste een van daai gesprekke. So Franco, ek moet vir jou ook sê dankie. Ons het kollegas geword. Dit was baie lekker. Lekker gesels, ja. Oor moeilike dinge. Ja. Maar altyd positief geëindig. Dit is inderdaad, daar is 'n lewe met. 'n Lewe met. En 'n lewe verby en 'n lewe bo-oor. Ja. Dankie ook dat julle elke week by ons aangesluit het. En vir die van julle wat in eie kring met hierdie probleme leef, baie voorspoed. Totsiens. Hulle dink hulle is vry. Die wolke wendel in die hemel maar op die winde moet ry. Dis vroeg in die dag op Blauwbergse strand. Die wind gaan nog waai, die son gaan nog brand, maar dis koel na die lang nag. Ons groet die dag. Goeiemôre my sonskyn, goeiemôre my kind. Kom ons draf langs die straat, kom ons ry op die wind. Die son sal ons gloei en die strale sal brand. Maar dis vroeg in die dag op Blauwbergse strand. Liquid cover gets you up to 10 independent insurance quotes. SMS cover to 34007 and we'll help you choose the right quote. Glitterati in samewerking met Rapport span saam met die vervaardigers van Susanna van Bouillon om 'n Leef jou droom kompetisie aan te bied. Julle kan een van 4 drome kies: 'n professionele sangopname deur Select Musiek, 'n oormaaksessie deur Abroy Schlein, 'n rit in 'n renmotor geborg deur Subaru en SA Racing, 'n familiefotoalbum geborg deur Fuji. SMS jou droom, jou naam en kontaknommer na 33670. Onthou SMS'e kos R50 en gratis om nie te tel nie. Kyk of vir details op ons webtuiste www.kyknet.co.za en klik op Glitterati. My taal groot geworden, zonder schiet my gevoel tekort, mijn lippen op een klank vervat, die melodie van al voor de sky. En als ik droom,
waar ek wil wees. Glam Guru, trots geborg deur Helen produkte. Mooi weer, wat nog nooit so maklik nie. Welkom by Glam Guru, waar ons sorg dat jy altyd op jou beste lyk. Beide ons deelnemers is sakevroue en hulle is deeglik bewus dat eerste indrukke 'n transaksie kan maak of breek. Jana is 'n finansiële adviseur en Michelle werk in die mediese bedryf. Hulle weet om na ure in 'n warm motor, nat gesweet en gestres by jou kliënte op te daag, boesem allerminst vertroue in. En om die bal in die rol te sit, staan ons staatmakerspan, Riani en Natasha, reg om vir Jana by te staan, en Shalina Adel gaan vir Michelle 'n cool voorkoms skep wat kalm selfvertroue uitstraal. Om jy weg te spring, gaan ons die regte uitrusting kies wat sommer met die intrapslag jou asem sal wegslaan. Jana, jy werk op 'n kommissie.